Goeiedag almal. Ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus ons Here. Dis Hemelvartdag en ons vier daai triomfantelike gebeure op die Luyfberg buitekant Jeruselem toe ons Here Jesus opgevaar het na die hemel. En soos ons belê hy sit aan die regterrand van die Vader. Voordat ons uit die Here se woord saam lees, kom ons bid en ons vra sy seën. Barmhartige God, Hemelvader, ons eer U as die koning van die konings. Here Jesus, U is die Here van ons lewe en ons eer U vanmôre met groot dankbaarheid en opgewondenheid omdat U die oorwinnaar is en dat ons dit ook vandag opnuut op 'n besondere manier saam met U mag vier. Seën ons asseblief wanneer ons so saam is rondom U woord. Ons bid dit met groot dankbaarheid in U wonderlike naam. Amen. Ek wil graag 'n fewe gedeelte lees uit Paulus se brief aan die Efesiërs in hoofstuk 4. En hy skryf daar vanaf vers 7 aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. En daarom sê die skrif: Toe hy na die hoogte opgevaar het, het hy krygsgevangenes saamgeneem en gawes aan die mense gegee. Hierdie uitdrukking hy het opgevaar, veronderstel tog dat hy eers neergedaal het na wat laer is, naamlik na die aarde toe die een wat neergedaal het is ook die een wat opgevaar het bo alle hemelruimtes uit om alles met sy teenwoordigheid te vul. En dit is die gawes wat hy gegee het en dan gaan Paulus nou aan en hy noem hele lys of 'n rits van gawes. Nou Paulus Sluit in hierdie gedeelte in sy brief aan die Efesiërs baie duidelik aan by Jesus se hemelvaart. Die betekenis daarvan en hy wil eintlik vir ons laat verstaan wat die impak van Jesus se hemelvaart is op die lewe van 'n gelowige en daarmee saam dan dis ook op sy kerk, sy koninkryk. En dit konfronteer vir my en vir jou met die vraag vandag watter impak het die hemelvaart van ons Here Jesus op my en jou lewe. So kom ons dink 'n bietjie vir 'n oomblik daaroor. En ek nooi jou uit om eers saam met my 'n bietjie die pad te stap wat Jesus met sy disippels gestap het op pad na die hemelvaart. Want die hemelvaart is die laaste geleentheid wat Jesus saam met sy disippels is. Dis die laaste woorde wat hy met sy disippels gepraat het voor hy in die hemel opgeneem is. Maar dit is ook toppunt van alles wat hy hier op aarde kom doen het. En ek wil julle so 'n bietjie saam terugvat die eerste tekens van dit wat gaan kom bedoelende die hemelvaart. sien ek al iets van daai dag met die verheerliking op die berg. Toe Jesus vir Petrus en Johannes en Jakobus saam met hom die berg opgeneem het en Die evangeliese skrywers vertel vir ons, ons kry dit in Matteus 17, Markus 9, Lukas 9. Vertel vir ons dat daar voor hulle aangesig het Jesus se voorkoms verander, spierwit geword. Markus sê so wit soos niemand dit kan maak nie. En dan is daar twee figure, twee persone wat saam met Jesus daar aan hulle verskyn en dit is natuurlik Moses en Elia uh, vertel die evangeliese skrywers vir ons en wat toe gebeur is daar 'n donker wolk en toe is daar 'n stem uit die hemel die Here self wat aankondig dit is my geliefde seun luister na hom en dan skielik is hulle net weer alleen en is daar niemand anders by hulle nie en terwyl hulle van die berg afkom dan sê Jesus vir sy disippels Julle moet dit vir niemand oor vertel wat julle hier sien en beleef het nie. En mense sou dadelik wonder hoekom nie. En ons sou sal later verstaan want eintlik sou die disippels en die res van Jesus se volgelinge glad nie verstaan wat Petrus, Jakobus en Johannes aan hulle vertel sou kon vertel oor die berg van verheerliking nie. Want hulle was het nie saam daai bergtop ervaring gehad. Maar so het die tyd aangestap en het dit vir al hoe duideliker geword dat Jesus nie maar net 'n rabbi is of 'n mooi profeet of 'n kosbare persoon nie want deur sy kruisiging en sy opstanding uit die dood begin hulle al hoe meer agterkom hier is iets anders. En dan kom die hemelfaart. In Handelinge 1 vertel vir ons in detail en ek gaan gou vir julle dit lees vanaf vers 8 sê hy maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jeruselem sowel as in die hele Judéa en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld en nadat hy dit gesê het is hy opgeneem terwyl hulle deesien en 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie en terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kykie daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. En die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van hulle af na die hemel toe opgevaar het, is gaan net so terugkom soos hulle hom na die hemel toe sien opgaan het. En hier is 'n paar dinge in hierdie vertelling wat vir ons herinner aan 'n paar belangrike goed wat ons vir mekaar moet sê vandag. As Matteus die laaste ontmoeting wat Jesus met sy disippels gehad het vir ons beskryf, dan sê hy dat Jesus aankondig, aan my is gegee alle mag. En ons vergelyk dit met Handelinge wat sê julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En dan sê hy Matteus en julle sal my getuies wees. En dan kry ons uh Jesus se vertelling of sy ontmoeting met sy disippels wat Matteus vir ons beskryf in hoofstuk 28 wanneer Jesus sê aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. En dan dink ons aan Handelinge waar Jesus aankondig jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom. En Matteus dan sê hy gaan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Nou dan word gaan vertel hulle van my. En dan in Handelinge 1 dan sê Jesus: "Julle sal my getuies wees in Jeruselem en die hele Judéa en in Samaria en tot aan die uithoeke van die wêreld." Vroor by die berg van verheerliking sê Jesus: "Gaan vertel dit vir niemand nie." En nou by die hemelfaart kom sê hy: "Gaan vertel dit vir almal. Gaan vertel dit vir die hele wêreld." So ons kan sien hier's 'n baie duidelike koneksie tussen die hemelvaart en Jesus se opdrag gaan wees my getuies. Die hemelvaart en die roeping om getuies te wees. En as ons nou 'n bietjie verder in Handelinge blaai, dan kom ons by hoofstuk 5 wat vir ons vertel van die diaken Stefanus. Wat gevang word deur die Joodse raad en as ware oor die kolle gehaal word. Hoekom? Omdat hy vertel oor Jesus. En hulle wil hom probeer verbied in en die enigste manier hoe hulle dink hulle dit kan regkry is om hom te steenig. En terwyl Stefanus daar lê en die klippe op hom neerreën en hy aan sterwe is, dan sien hy vir Jesus aan die regterhand van die Vader die een wat opgevaar het na die vader en hy sê dit die jode dink ek het hulle ore probeer toedruk maar hy sê dit helder en duidelik ek sien die seun van die mens aan die regterhand van die vader en as ons nog verder bly hoofstuk 2 aan hoofstuk 8 en 9 dan vertel dit vir ons van Paulus wat toe nog Saulus was wat die christene vervolg het hoekom omdat hulle getuig het oor Jesus en hy het hulle probeer stilmaak. En hy's op pad na Damascus toe met briewe, magtiging om alle Christene wat hy in die hande kan kry in hegtenis te neem. En dan stop die Here Jesus homself in sy spore deur in 'n verblindende lig aan hom te verskyn. So daarom is dit nie 'n verrassing as Paulus nou hier in sy brief aan die Efesiërs kom verwys na die hemelvaart van Jesus nie. Want Jesus wat opgevaar het na die hemel het Paulus se lewe radikaal verander. En nou gebruik Paulus hier die beeld wat uit die Ou Testament kom van 'n koning wat na die slagveld toe was en die oorwinning behaal het. En nou kom die koning terug na sy stad toe en in 'n reëse triomftog en in hierdie triomftog is daar twee belangrike goed wat gebeur. Die een is dat die koning kruisgevangenes saambring. Hy het die koning wat hy oorwin het, het hy geboei en saam met sy hoofamptenare en ander leiers van die volk is hulle nou voor in hierdie optog as kruisgevangenes word hulle verneer en aan die kaak gestel. Dis 'n een ding wat gebeur. Die tweede ding wat gebeur is dat die koning het nou die volk wat hy oorwin het se skatte as buit geneem. En hy bring dit nou na sy eie land toe terug. En in hierdie triomftog deel hy nou hierdie skatte uit aan die mense wat langs die strate staan en jubel oor die oorwinning. En hoe groter die koning se oorwinning, hoe meer die geskenke en die gawes wat hy uitdeel aan die mense. Nou gebruik Paulus hierdie beeld om te sien Jesus het opgevar na die hemel en hy het krygsgevangenes met hom saamgeneem. Hy het die Satan aan bande gelê. Die Satan het nie meer vrylik mag oor my en jou nie, want Jesus het hom oorwin. En die tweede ding is die dood. Hy het die anker van die dood uitgehaal. Dis 'n tweede krygsgevangene wat hy saam het om neem. So hy nooi daarmee vir jou en vir my uit om te sê onthou jy wat glo in Jesus wat nie net opgestaan het nie maar ook opgevaar het na die hemel en aan die regterrand van die Vader sit dat hierdie Jesus vir jou kom herinner jy hoef nie meer te lewe met vrees vir die bose magte van hierdie wêreld nie want Jesus het dit ontmasker en dit as krygsgevangene saamgeneem in sy triomftog. En ek en jy hoef nie meer te lewe met vrees vir die dood nie, want dis die volgende krygsgevangene wat Jesus saamgeneem het. En daarom is ek en jy vry om te kan lewe in die vryheid wat Jesus vir ons kom bring het. Die Heer alles wat hy gedoen het aan die kruis, sy opstanding, die hemelfaart en binnekort die uitstorting van die Heilige Gees. En Paulus kom herinner ons. Saam met die hemelvaart kom die opdrag en die wonderlike voorreg om getuies te mag wees van hierdie fenomenale gebeurtenis in my en jou lewe. En daarom vra hy weer vir ons die vraag: Watter impak het die hemelvaart op my in jou lewe. Lewe ek en jy sonder vrees vir die bose magte en die dood, leef ons oorwinnend en leef ons met die getuienis op ons lippe. Jesus is die Here en hy is hier vir altyd tot aan die einde. Kom ons bid saam. Ons wonderlike hemelse Vader, Dankie vir hierdie wonderlike voorreg om hierdie groot gebeurtenis van u hemelvaart vandag te mag vier. En dankie dat ons onder leiding van die Heilige Gees mag verklaar. Ons glo dit met ons hele hart. Ons weet u is die koning van die konings. En ons eer u as sodanig. En ons wil op nuut onsself aan u kom toewy en ons wil met moed en met krag in hierdie wêreld gaan lewe vry van die vrese vir die bose magte van hierdie wêreld en die dood wat op ons pad mag kom vry om u te dien met oorgawe vry om getuies te mag wees om te vertel vir die wêreld dat u die heer en koning is ons bid vir die krag van u heilige gees in ons lewe in die wonderlike naam van Jesus ons Here en Koning met groot dankbaarheid bid ons dit want u is so goed vir ons amen